Julle het seker al hierdie gesegde gehoor. Alle paaie lei na Rome. Of eerder, all roads lead to Rome. Wat dit beteken is, dat mense baie keer sê, dat alle godsdienste eintlik maar net een God verteenwoordig. Dit is net op 'n ander manier, dit is miskien 'n ander baadjie wat hulle aantrek, maar die bottom line is, almal aanbid eintlik dieselfde God. Nou, ons kan miskien sê op 'n oppervlakkige manier, lyk dit dieselfde. Almal miskien bid, almal is daar miskien tye van gemeenskap met mense wat by mekaar kom, 'n gebou of wat ook al. Maar die oomblik as jy dieper gaan kyk in gelowe, dan kom jy agter daar is tog 'n groot verskil tussen Christendom en al die ander gelowe. En dis wat ons hierdie week wil gaan kyk na. Wat is die verskil tussen Christendom en al hierdie ander gelowe? So skakel môre in, dan luister jy hulle verder.